Goeiemôre en ek groet julle hier vanuit Glentana op dag 117 van die staat van inperking. En ek besef weer eens hoe groot die aanslag teen ons mense is en hoe moeilik dit nog met ons mense sal gaan vorentoe swaar kry. En moet alles wat aandui dat ons op pad is na 'n katastrofe in Suid-Afrika en dat ons op pad is na geweld en anargie wanneer die finansiële stelsels in Suid-Afrika in duie stort en mense nêrens meer het om te gaan vir kos nie. Wat hulle maniere sal moet vind om te oorleef en daai maniere gaan 'n verskeidenheid van vorms aanneem soos roof, diefstal, aanranding, moorde. En dit stem ons tot bekommernis. En baie mense vra die vraag, maar wat gaan van die land oorbly? En dit is inderdaad 'n baie geldige vraag. Wat gaan van die land oorbly? Gister het ek 'n e-pos ontvang van iemand wat vir my skryf en vertel hoe sy oupa grootjie 64 jaar oud was met die uitbreek van die Anglo-Boereoorlog, die Tweede Vryheidsstryd. En hoe sy oupa grootjie die kinders opdrag gegee het om te pak en gereed te maak om slagveld toe te vertrek. En hulle het gaan veg. Hy is eers weer terug op die plaas gewees toe hy 68 jaar oud was. En daar was niks oor nie. Alles was afgebrand en vernietig. Van sy paar stuks vee was daar niks oor nie. Van 'n moontlike landerye ook nie. En hy vertel verder dat sy pa eers op 70 weer 'n troppie diere by mekaar kon maak. Op 70. Dit verduidelik vir ons wat die opoffering was van daai mense. Maar ook die bewustheid dat ons dalk weer gevra gaan word om opofferings te maak. Ek dink terug aan my besoek aan Magersfontein so jaar en 'n half gelede toe ek my jong kinders gaan wys het die slagveld van Magersfontein waar die boere, die magtige Britse ryk 'n bloedneus geslaan het. En dit was vir my met soveel trots dat ek daar gestaan het en vir hulle van hierdie veldslag kon vertel hoe dit afgespeel het, hoe dit gebeur het, en terwyl ons deur die monument beweeg, of die museum beweeg, en van die uitkykpunt af afstaar oor die slagveld self, die dowwe lyne van die loopgrawe onder die koppe van Magersfontein sien, was ek ongelooflik dankbaar dat ek een van die nageslagte van hierdie groep boere kon wees. En ek besef skielik dat hierdie boere het ook na die vernederende oorgawe met die vrede van vereniging, hulle moes terugkeer, terugloop na hulle afgebrande plase. Plase waar daar nie meer 'n put was om te plant nie en nie een enkele dier van oor was nie. Hulle bekommernis oor die vrouens en die kinders in die konsentrasiekampe moes oorweldigend gewees het. En toch, hier is ons vandag, die direkte nageslag van daai eens vernederde boerenasie. As ons dan gaan kyk
na die opofferings wat van ons gevra gaan word, sou geweld en anargie in hierdie land uitbreek. En die bekommernis wat mense het oor wat gaan van die land oorbly, kan ek dan net my hoop plaas in ons gene, in ons vermoë om te herbou, want ons voorvaders het dit al gedoen. Ek is vol vertroue dat ons enige situasie wat ons kant toe sal kom, kan hanteer, effektief so, en dat ons ook weer effektief sal opbou, wanneer anargie verby is in hierdie land. Maar dit gaan nie maklik wees nie. Dit gaan ongelooflik moeilik wees. Dit gaan ongelooflike toewyding vra. Die feit dat ons nou al moet kant kies, aan wie se kant staan ons van die lyn? Aan die van die magtige Britse ryk of aan die kant van die handjie vol boere? Uit die Bybel uit leer ons van die Gideons bende, hoe daai mag wat Gideon versamel het al kleiner en kleiner gemaak is totdat daar net 300 man oorgebly het. En met daai 300 man het hulle oorwin, het hulle hulle vyande verslaan. Ons vra nie vir geweld nie, ons vra nie vir anargie nie. Maar ons Gideons bende van eners dinkende behoudendes sal dit weer doen, as dit van ons verwag word. Ons sal weer, ons sal opstaan, en ons sal vorentoe gaan. Ons sal die land herbou, ons sal doen wat van ons gevra word. En dan kan ek net hoop, dat ons nageslag eendag sal terugkyk na ons met trots. Trots op wat ons gedoen het en wat ons vermag het met die handjie vol mense. Wat moet die hulp van ons hemelse Vader gedoen het wat gedoen moes word, dit gedoen het. Dink vandag 'n bietjie hieroor en besluit of jy deel gaan wees van die Gideons bende en of jy deel wil wees van die populistiese populêre groepe. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie. En Basil Duke Norris, I want to thank you for the photograph that you have sent to me of your condensed milk coffee effort. Basil is ook een van die staatmaker vriende wat ek het. Oud soldaat, veteraan van Savannah. Basil, in hierdie oggend salueer ek ook vir jou. En nou wil ek dankie sê aan al die ondersteuning wat ons ontvang van oral af. Gister was vir my soos 'n revolusie op my YouTube kanaal, soos wat die kommentare inkom oor die kondensmelk situasie. En Johan van Rooyen daar Noord Namibie daar op die monding van die Kanene rivier het my laat weet dat ons nie moet vergeet wat die geskiedenis van hierdie kondensmelk koffie is nie, want dit kom uit ons eie glorie uit, uit die eie glorieryke bosoorlog, waar ons soggens ons firebuckets met koffie behoorlik versoet het met kondensmelk. En dit het gesorg dat die res van daai dag seepglad verloop. En in hierdie oggend wil ek vir jou sê,
drink sommer twee vir 'n nog beter seepglad dag. Want ons gaan dit nodig hê om ons nageslag trots te maak op ons. En ek hoop dit nie net nie. Ek glo dat dit sal gebeur.